Ons wonderlike Vader, dankie dat U woord tot ons spreek. Dankie dat dit ons oproep met daardie eis dat ons U sal lief hê met 'n volkome hart. Dankie Vader dat ons daarom voor U mag buig en mag vra dat U deur U Heilige Gees werklik in ons harte sal werk, dat ons U onverdeeld sal lief hê. Dat ons harte en ons lewens in volkomendheid sal oorgee in gehoorsaamheid in U woord en U stem in ons harte. En ook vanmôre wanneer ons so saamkom, dat ons werklik ook kan stil word en kan vra, vorm ons en maak ons deur U woord waarlik U welbehaaglik. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. U kan gerus sit. Geliefdes, kom ons blaai saam na Johannes hoofstuk 4 toe, 'n baie bekende gedeelte, Johannes hoofstuk 4, wat handel oor die Samaritaanse vrou, 'n gedeelte wat ek glo almal van ons eintlik goed ken. En ons skryf bo aan die boodskap godsdiens of ware aanbidding, godsdiens of ware aanbidding. Johannes hoofstuk 4, die gedeelte handel oor, jy weet, almal gewoonlik, die hoofroete van bo van Galilea af, was al met die Jordaan afgewees, tot heel onder by Jericho en van Jericho af in Jerusalem toe. Maar op hierdie geleentheid, wanneer Yeshua in Jerusalem is, dan versprei daar 'n gerug aangaande hom, en hy gaan op terug Galilea toe, maar hy volg 'n ander roete. Hy gaan hierdie keer direk in die binneland op, verdeer die gebied van Samaria en daar by een van die stede van Samaria, Sichar, kom hy dan en hy stuur die disippels in om te gaan kos koop. En hy staan daar buite en hy ken almal die verhaal terwyl hy daar buite staan, daar by die put, dis dieselfde put wat Jakob vir Josef, sy seun Josef onthou, het die eersgeboortereg geërf. Daar die put was deel van daar die eersgeboortereg wat Josef geërf het. En hier staan Yeshua by hierdie put, en hier kom hierdie Samaritaanse vrou om water te kom skep, en daai tyd, terwille van die kinders, was dit 'n put gewees, en het met kruike water geskep, en wanneer sy dan daar kom, dan sê Yeshua vir haar hierdie woorde, gee vir my ook water. En dan sê hierdie vrou vir haar, want ons moet onthou, die Samaritane, wat daar in die noordelike deel gebrei het, was deel van die 10 stamme, hulle was onbesnede, daar was 'n skeiding tussen die 2 en die 10 stamme, en hulle was onbesnede, hulle het nie meer die wet gehou nie, soos die Judeërs wat onder in Jerusalem gewoon het nie. En is vreemd, en hierdie vrou sê, maar hoe is dit meneer, dat u met my spreek, ek wat 'n Samaritaanse vrou is, onbesnede is. En dan praat Yeshua met haar, en sê vir haar baie belangrike beginsel, hy sê, as jy geweet het wie met jou praat, sou jy vir my gevra het, om vir jou van die water van die lewe te gee. En ek wil hê jy moet oplet na twee vlakke, want dis die kernbeginsel van die boodskap. Yeshua wat 'n geestelike beginsel oordra van die water van die lewe, dat as jy daarvan drink, jy nooit weer dors word nie. En hierdie vrou is nog op 'n vleeslike vlak en sy sê vir hom, meester, maar gee vir my van hierdie water, want dan hoef ek nooit weer te kom en by hierdie put te kom water skep nie, dan kry ek nooit weer dors nie. En dan gaan sy aan en sy praat van haar verlede en Yeshua antwoord aan, hy sê, vrou, jy het 5 mans gehad en die man wat jy nou het is nie jou man nie. En sy sê, meester, ek kan waarlik sien, jy is 'n profeet. En dan vra sy om 'n belangrike vraag. Want net buite kan die stad was daar 'n berg met die naam van Gerizim. En die Samaritane het op hierdie berg Gerizim aanbid. Jy kan allemaal onthou, Jerusalem, by Jerusalem was die Sions hoogte gewees in Jerusalem, waar die tempel was. En hulle het nie tempel toegegaan nie, want hulle is nie toegelaat in die tempel nie, omdat hulle onbesnede was. En daarom het hulle op hierdie berg Gerizim aanbid. En dan vra hierdie vrou vir Yeshua, meester, ons aanbid op hierdie berg, maar julle sê dat daar aanbid moet word in Jerusalem. Waar moet ons aanbid? En ek noem dit, want hierdie vrou is besig en sien weer die vleeslike vlak. Hoe en waar moet ons aanbid? En dan antwoord Yeshua, kom ons lees dan saam in vers 21 van Johannes 4. Yeshua sê vir haar vrou,
Glo my, daar kom 'n uur wanneer julle nie op hierdie berg en ook nie in Jerusalem die Vader sal aanbid nie. Julle aanbid wat julle nie weet nie. Ons aanbid wat ons weet, want die saligheid is uit die Jodeërs. Maar daar kom 'n uur en dit is nou en dis belangrik, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Ek wil hê jy moet oplet. Sien jy die woord gees is nie in hoofletter met te begin nie met 'n hoofletter nie. So dit verwys nie na die Heilige Gees nie. Onthou dit asseblief. Wanneer ons praat van ons gees, dat ons Jahwe in gees en in waarheid moet aanbid, dan weet ons ons diepste kern, wat is ons wese eintlik, is ons gees. Toe ons geskape is, het Jahwe uit die stof van die aarde die liggaam gemaak, maar die liggaam het nie gelewe nie. Wanneer hy die ruach, die gees in die mens inblaas, dan staan die mens op om te lewe. Jesegiel 37, wanneer daar die doodsbeendere daar lê, daar die dorbene, en daar kom vlees oor, en spiere oor, en senings oor, en vel oor, dan is het nog steeds dood. Totdat Jahwe die gees in hulle inblaas, en hulle staan op as 'n magtige leer. Ons lees dan in Psalm, dat ons gees is ons diepste kern, en wanneer jou gees uit jou liggaam uitgaan, dan sterf jou liggaam. Die diepste wese wat ons is en wie ons werklik is, is gees. En ons beskik oor 'n liggaam, maar ons almal weet wat gebeur met daai liggaam wanneer ons doodgaan. Hy word net stof. Maar u en my as gees bly oor. En hierdie is 'n baie, baie belangrike beginsel, want wanneer ons dan nou Romeine 8 lees, dan lees ons dat hierdie gees is ewig lewend. Daarom kan Romeine 8 vers 29 en 30 sê, julle is verordineer tot die ewige lewe. Hierdie gees kan nie vernietig word nie. Hy leef tot in ewigheid. En die belangrikheid van hierdie gees is dan, nou wil ek gou dit vra, as Jahwe met ons praat, praat hy tot ons vlees of spreek hy tot ons gees? Jahwe praat tot ons gees. En dis baie belangrik, want die vlees kan Jahwe nie behaag nie. Die vlees is nietig, dis stof, maar wanneer Jahwe tot ons praat, praat hy tot ons gees. Daarom kan Romeine 1 vers 8 kom Paulus en hy sê, ek dien Jahwe in my gees, my diepste wese dien ek Jahwe. En dan kom hy later in hoofstuk 9 en hoofstuk 8 verklaar hy, dat die Heilige Gees getuig saam met my gees. En hierdie is 'n baie belangrike beginsel. As ons dan nou wil weet, hoe handel Jahwe met ons? Dan moet ons weet, die Jahwe werk met ons gees. Hoe werk hy met ons gees? Ons gees getuig of die Heilige Gees getuig met my gees. En hierdie is 'n baie belangrike beginsel. Dit geskied nie in my vlees nie. My vlees gaan altyd die sonde en die ongeregtigheid wil doen. Maar Jahwe kom met sy Heilige Gees wat sy woord in my hart uitstort. Want onthou, dis die belofte. Ek stuur julle die Heilige Gees, hy sal julle herinner aan alles wat ek gesê het, hy sal julle oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, hy sal spreek die woord wat ek tot julle spreek. Die Heilige Gees kom woon in ons en hy maak bemoeienis met een my se diepste kern. En hy spreek met my gees en hy spreek woord in my gees. Hierdie is 'n belangrike gedagte. Die Heilige Gees spreek woord en hierdie woord maak my lewend. Hierdie woord maak my nuut. En die gedagte daaraan is ontsaglik belangrik wanneer ons in die woord kom daarom en om dit te verstaan is belangrik. 1 Petrus 1 vers 3, kom ons blaai gou saam soontoe. 1 Petrus 1 vers 3. Die gedagte wat plaasgevind het met Yeshua se sterfte en opstanding.
Geseend is die God en Vader van ons meester Yeshua Messia, wat na sy grote barmhartigheid ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop deur die opstanding van Yeshua Messia uit die dode. Toe Yeshua gesterf het en opgestaan het, is ons gewederbaar. En dit gee aan ons daardie lewende hoop. Ons het die verwagting. En daarom, nadat Yeshua gesterf en opgestaan het, wat kan hy doen? Daarom kan die Heilige Gees uitgestort word in die harte van die volk. En die Heilige Gees getuig met ons gees om ons nie te maak. Daarom kan Johannes 3 sê, dat dit wat gees is, is gees. En dit wat vlees is, is vlees. Daarom moet julle uit water en gees gebore word. Daar moet in ons wese 'n verandering kom. Daarom is die noodsaaklikheid van bekering in mense se harte, waar ek sê, ek leef nie meer vir myself nie, ek draai om van die wêreld af, ek wil Jahwe dien, en ek gee my lewe, waar ek in die verlede, Efesiërs sê dit, Paulus skryf het aan die Efese, geleef het volgens die begeerlikhede van my vlees, wat ek wil, volgens woede, selfsug, eie waan, gierigheid, noem al die werke van die vlees, dit was vir my, dit wat ek aanbid het, maar nou draai ek om, en ek is nuut gemaak in my gees, en die Heilige Gees kom spreek die wil van Jahwe in my hart, en ek onderwerp my diepste innerlike aan die woord van Jahwe, en ek leef nie meer nie, maar Yeshua leef in my, en my hele lewe verander, en ek word die Gees wat in my word, daar die vrug van die Heilige Gees kom na vore in my lewe. En hierdie gedagte dan, wanneer Yeshua dan hier vir hierdie vrou sê, en vir haar sê dat, daar kom 'n uur en dit is nou, want van Yeshua se eerste koms af tot sy wederkoms is die laaste dag. Wanneer dit nie, dis nie belangrik waar jy aanbid, op watter berg nie, daar's 'n uur wanneer dit belangrik is, dat jylle my in gees en in waarheid sal aanbid. En nou kom ons by die onderwerp van die boodskap, godsdiens of ware aanbidding. Wanneer ons kyk na godsdiens self, vanuit 'n vleeslike vlakheid, is godsdiens vandag die grype van mense na 'n godheid. Dis mense wat op 'n manier gryp na God, om God se guns deur fisiese handelinge te kry, sodat hulle voordeel, vooruitgang, gesondheid, geluk kan verower die grype na God. Maar dis die mense handeling na God. Daarom, dikwyls sien ons dat in baie gods, in die manifestering van vleeslike godsdienst, en ek gaan dit nou kwalifiseer, gaan dit oor fisiese dinge wat ek doen. Wat doen ek om God welbehaaglik te wees? En ek kom nou terug daarna toe. Teenoor dit staan ware aanbidding. En kom ek kwalifiseer dit uit die woorde van Yeshua, wanneer hy in Matteus 15 vir die volk sê, te vergeefs nader julle my met julle lippe, maar julle harte is ver van my af. En ons sit vandag in 'n wêreld met 'n ontsaglike hoeveelheid godsdiens. En kom ek illustreer vir jy 'n voorbeeld van godsdiens. Godsdiens is wanneer ek vanavond by die huis kom en ek is moeg. En ek slaan my Bybel oop, en ek soek die kortste psalm om te lees, en ek byvoorbeeld psalm 121, en ek lees psalm 121, maar net so dat ek kan gaan slaap. Dit was nie een ware aanbidding om met Yahwe te ontmoet nie, dit was om my gewete te sus. En as ek dan vanmorgen vir u moet vra, wie van u het dit al gedoen, dan moet ons allemaal ons hande opsteek. Want tot 'n mate is allemaal van ons tot 'n minder en 'n meerdere mate besig met godsdiens en nie met ware aanbidding nie. En daarom in hierdie gedagte, wanneer ons sing, wanneer ons 'n loflied tot Yahwe sing, soos vanmôre, of by 'n Bybelstudie, of by enige samekoms, wanneer ons sing, sing ons net uit gewoonte uit, of is elke woord wat ons sing, 'n belydenis? Wanneer ek bid voor ete, is dit maar net 'n rympie wat ek opsê uit gewoonte, uit godsdienstige ervaring uit, of is dit ware aanbidding en dankbaarheid vir die genade dat ek iets het om te eet en Yahwe wat vir my voorsien. En hierdie is 'n belangrike beginsel, want dit spoel oor na my hele lewe toe. Ons is ongelukkig in die moderne tyd so deurspek van godsdiens. Maar ware aanbidding, waar ek stil word en regtig in gees en in waarheid Yahwe aanbid, is baie beperk.
En ek wil vanmôre vir elkeen van ons vra, hoe lyk jou ervaring met Jahwe? Word dit gekwalifiseer deur godsdiensgewoontes wat ek maar net doen, of is daar werklik in my daai ervaring ek wandel met Jahwe? Ek kan werklik vandag sê wanneer ek 'n eenvoudige toets, wat is die eerste handeling wat jy doen wanneer jy wakker word in die oggend? Gryp jy jou selfoon en kyk na al jou afsprake vir vandag, gryp jy jou dagboek, lees jy die nuus, kyk jy wie het vir jou boodskappe gestuur? Ek wil so ver gaan om vanmôre te sê, dit wat jy eerste doen wanneer jy jou oë oopmaak in die oggend, dit waarin jy tyd spandeer, dis jou godtyd. Want as dit vir jou so belangrik is, want onthou die wet van die eersteling. Die wet van die eersteling wat Jahwe vir Israel geleer het, leer vir ons daardie beginsel. As die eerste, wanneer daar 'n oes of daar 'n ding is wat moes gebeur elke oggend, die eerste ding wat moet plaasvind is die oggendoffer, die toenadering tot Jahwe. Wanneer daar die eerste vrugte van die land of die eerste vrugte wat voortkom uit diere, moes aan Jahwe geoffer word. Wanneer die eerste aan Jahwe gegee word, is die res heilig. En dis dieselfde met ons lewens. Wanneer ek in die oggende opstaan, wanneer ek my eerste, my belangrikste aan Jahwe gee en buig voor hom sê, Vader, ek het U nodig vandag. Ek wil U dien. Ek wil werklik met U wandel vandag want ek het U lief en U is die belangrikste en ek vra nie vandag eers wat is my wil en wat ek alles wil doen nie. Wat is U wil vir my? Dan is die res van my dag aan Jahwe opgedra. Maar ongelukkig is dit nie altyd wat gebeur nie. Ongelukkig baie keer is dit, voel ek daarom net 'n verantwoordelikheid om wel stilte tyd te hou, so voor ek by die huis uit hardloop, dan maak ek gou die Bybel oop en ek lees vinnig en ek kniel gou daar by die bed, maar eintlik is my gedagtes by alles wat voorlê vandag. Daar's iets wat fout gegaan het in ons aanbidding. En ek sit in 'n diens en ek luister na die woord van God sabbat na sabbat, maar wanneer ek daar uitstap, dan wonder ek amper na die tyd, maar wat is gesê? Daai woord het nooit in my hart ingesak en werklik vrug opgelewer nie. Want dis een iets wat baie belangrik is. Wanneer ek besig is met godsdiens in my vlees, soek ek altyd iets nuuts. Ek wil altyd vermaak word. Ek wil altyd die heeltyd voel, maar iemand is besig om my te vermaak en daar's nuwe dinge wat ek leer en al. Wanneer ek werklik in gees en in waarheid aanbid, kan ek 'n teks 1000 keer oorlees, want hierdie woord is lewend. Hy sal altyd vir my 'n kosbare betekenis hê. Wanneer ek in my stilte tyd is, dan lees ek, en baie keer dan kan 'n mens in jou vlees voel, maar hierdie teks ken ek al, kom ek lees eerder iets anders. Geliefdes, wanneer een ek in gees en in waarheid aanbid, bly die woord van Jahwe nuut en kosbaar. Kan ek die evangelie, die blye boodskap van die verlossing, kan ek elke dag hoor en dis 'n krag in my. Dis iets wat in my gees resoneer. As ek daai woorde hoor, dan voel ek, maar dis kosbaar. Ek kan amen sê daarop, want dit is my lewe. Maar wanneer dit net godsdiens is, dan soek ek baie keer ander inligting. Ek wil vanmôre vra, is die evangelie en die lewe wat ons het in Jahwe, is dit vir ons genoeg? Is dit vir ons 'n verlustiging? Is dit vir ons 'n lekkerte? Is dit vir ons 'n kosbaarheid? En ek praat nie eers van in ons lewens nie. Ek praat nie eers van hoe ons dikwels in ons lewens kan besig raak met aardse dinge. Hoe volwasse mans vir 3 ure of 3 dae lank kan rekenaar of TV-speletjies speel. Hoe volwasse mans kan weggaan vir naweke met verkeerde goeders besig wees of vrouens besig wees met dinge wat Jahwe nie wel behaaglik is nie. Wat ons weet nie tot sy eer is nie. Maar ons handel daarmee. Ons is besig met hierdie goeders. Ons is besig om allerhande vleeslike begeerlikhede na te jag. En hier kom die geweldige implikasie. Ons kan selfs besig wees met godsdiensverrigtinge, soos ek nou nog sê. Ons kan bid. Ons kan sing. Ons kan besig wees met geestelike handelinge. Maar my hart kan ver van Jahwe af wees. Word ons daardeur teen gewaarsku? Ja. Kan jy onthou wat sê Yeshua? Hy kom by hulle en hy sê Markus, Lukas 13, Matteus 7, Matteus 15. Die eerste keer kom hulle by hom en hulle sê, daar sal gesê word, baie mense sal kom en sê, meester,
Ons het saam met u geëet. Ons het saam met u gedrink. U het in ons stede geleer. U was besig. U was onder ons. Wat sê Yeshua vir hulle? Gaan weg van my, ek ken julle nie. Die vyf dwaase maagde. Hulle kom terug nadat hulle gaan soek uit vir olie. Hulle kom by die deur, hulle klop by daai deur. Meneer, maak vir ons oop. Ons is uitgenooi. Ons is nou gereed om in te gaan in hierdie bruilof. Gaan weg. Ek ken jou nie. Matteus 7 vers 22 en 23. Meester, ons het in u naam geprofeteer. Ons het in u naam duivels uitgedrywe. Ons het u werk gedoen. Ons het in u naam kragtige dade gedoen, dat dit voor mense was wat verstom gestaan het oor dit. En wat sê Yeshua vir hulle? Gaan weg van my, ek ken julle nie. Die kenmerk van godsdienst is, dis besig met die dinge van Yahweh. Maar dis nie met Yahweh self besig nie. En ons kan vir 20, 30 jaar gelowiges wees en nooit werklik met Yahweh wandel nie. En ek wil daarom vanmôre vra, dit is die onderwerp van die boodskap, is u en ek besig met godsdienst of met ware aanbidding in gees en in waarheid? Dat my diepste wese 'n hinkering het na Yahweh. Dat wanneer ek opstaan in die oggend en my dag deurgaan, is daar een vraag in my hart, Yahweh, wat is u wil vir my lewe? Gebruik my, vorm my, en die kenmerk daarvan is om 'n verwagting te ontwikkel vir Yahweh. Nie 'n vleeslike verwagting nie, maar 'n geestelike, Yahweh, wat wil u vandag met my doen? Kom ons gaan na Galasiërs 5 toe. Galasiërs hoofstuk 5. Voordat ons het lees, wil ek graag net ietsie verduidelik. Om werklik in gees en in waarheid Yahweh te aanbid, begin in jou binnekamer. Kan jy onthou, Yeshua sê, hoe moet jy bid? Matteus 5, gaan in jou binnekamer, sluit jou deur en bid tot jou Vader wat in die hemel is. Werklike wandeling in gees en waarheid begin in jou binnekamer waar jy alleen is. Maar soos geloof word dit 'n oefening, want onthou, ek kan nie net in my binnekamer in gees en in waarheid Yahweh dien nie. Dit moet buite in die wêreld ook wees. En soos iemand eendag vir my gesê het, maar dis so goed, in my binnekamer wil ek regtig Yahweh aanbid, maar wanneer ek uitgaan by die deur, is daar die moeilikheid by die werk en die uitdagings en al die dinge, en voor ek my kan kry, dan is dit weer iets en dan voel ek nie meer daardie toegewydheid nie. Geliefdes, dis 'n oefening. En 'n oefening en 'n oefening. Het begin in my binnekamer, waar ek daar op my knieë stil word voor Yahweh. En dit werk uit in my lewe, en ek moet oefen, want ek kan die vleeslikste werk hê. Maar ek moet kan nog steeds bewus wees, dat ek dit doen tot eer van Yahweh. En dis baie belangrik. Ons hele wese, om in gees en in waarheid te aanbid, beteken jou hele wese behoort aan Yahweh. En daarom, vers 16, maar ek sê, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring. Die Galasiërs 5 vers 16, wandel deur die gees, dan sal julle nooit die begeerlikhede van die vlees volbring. Ek wil gou vir u vra, hoe weet ons en hoe weet jy in jou lewe of jy in gees en in waarheid handel en of jy vleeslik handel? Dit is eenvoudig. Die vrugte van die vlees is woede, selfsug, eie waan. En nou kan ons nie verskoning maak en sê, maar ek is maar net 'n mens, daarom doen ek hierdie dinge nie. Elke handeling is 'n keuse, of ek in gees en in waarheid aanbid en of ek dit nie doen nie. Of ek bewus is van Yahweh, want as ek bewus is in gees en in waarheid van Yahweh, dan wil ek nie kwaad praat nie, dan wil ek nie ongeskik wees met die mense rondom my nie, dan wil ek nie selfsugtig wees nie, dan wil ek nie gierig wees nie, dan wil ek nie jaloers wees nie, dan wil ek nie kwaad praat nie, dan wil ek niks daarvan doen nie. Vers 25, as ons deur die gees lewe,
laat ons ook deur die Gees wandel. Die kosbaarheid, die krag wat Jahwe in ons uitstort, is die Heilige Gees. En die Heilige Gees leer ons om waaragtig vrugte kan dra. En ek wil vir u vra, is u ingesteldheid regtig so dat Jahwe werklik elke sekonde deur sy Gees in u en my vrug dra? Ons sê baie, wat Paulus hier sê is, ons sê baie keer ons lewe deur die Gees. Ons sê baie keer ons het tot bekering gekom en ons dien Jahwe. Maar Paulus sê vir die gemeente, as julle sê julle lewe as kinders van God, dan moet elke tree wandel dan in die Gees. Elke tree wat jy gee, moet Gees vervul wees. Elke tree moet gehoorsaam wees aan die Heilige Gees. Elke tree moet getuig van hierdie vrug. Vers hoofstuk 6 vers 7. Moenie dwaal nie. God laat hom nie bespot nie. Want net wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat in sy vlees saai, sal uit sy vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees die ewige lewe maai. Geliefdes, ek wil beginne saamvat en ek wil sê, dis baie eenvoudig. Wat saai jy? Is jou lewe regtige getuienis van, wanneer ek wakker word in die oggend, is my opregte begeerte om Jahwe te dien. Wanneer ek elke saak aanpak in my lewe, is my begeerte, ek wil Jahwe wel behaaglik wees. Ek wil sy naam groot maak. Ek wil hom lief hê. Ek wil werklik 'n getuie wees tot sy eer. Ek wil nie leef nie, ek wil hê hy moet deur my leef, want ek is niks en hy is alles. Of behoort groot dele van my lewe nog aan myself? En dis, en die belangrikheid wat ons as gelowiges vir mekaar moet sê, nie een van ons is reeds volmaak nie. Elkeen van ons is in hierdie geestelike stryd om minder te word van myself en meer te wandel deur die Gees. En dis ons roeping. En kom ons blaai ten laaste na 2 Korintiërs 4 toe. 2 Korintiërs 4. Ons gaan vers 16 lees. Daarom gee ons nie moed op nie, maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Al gaan dit soms hoe met die uiterlike mens, my innerlike mens, dag vir dag vir dag, word Jahwe meer en ek word minder. En ek wil daarmee afsluit en ek wil dit vra, die toets aan elkeen van ons, of ons werklik in gees en in waarheid aanbid, wandel ek werklik met 'n lewende verhouding, elke oomblik diep in my gees met Jahwe. Nie net in handelinge vir Jahwe nie, maar met 'n bewustheid tot hom. En dis wat Johannes 14 so mooi sê, of wanneer Yeshua sê, as julle my gebooie gehoorsaam, onthou die wet wat in ons harte uitgestort het, is die Heilige Gees. Die wet is nou op ons harte geskryf deur die Heilige Gees. En as ons daarna luister, as julle na my stem luister, dan sal ek julle lief hê en ek sal by julle woning maak. En wat sal ek doen? Ek sal my aan julle openbaar. Ek sluit af vanmôre. Ons weet nie wanneer nie. Maar in een oomblik gaan die basuine weer klink en as ons die verskillende tekste by mekaar sit en 'n verwagting skep, en dis net 'n verwagting want ons ken ten dele nou. Maar dan klink dit asof dit 'n geweldige hoeveelheid wolke gaan wees wat in die aarde verskyn, wat 'n donkerheid oor hierdie aarde gaan bring en donder en blitse en weerlig wat gaan slaan.
En terwyl hierdie geweldige dinge gaan die aarde skud en dit wat ons as mense daarop gemaak het, gaan in 'n oomblik vernietig word en mense gaan verstar van vrees. Die woord sê, hulle harte gaan smelt van vrees, dat hulle voor gaan sê, berge val op ons en heuwels bedek ons en die woord sê, mense gaan doodgaan van vrees wanneer Jahwe in sy heerlikheid met sy engele verskyn om ewige oordeel te bepaal vir elkeen van ons se lewe. En daardie oomblik gaan daar so baie wees wat kom en sê, maar meneer, meneer, ons het al hierdie dinge vir u gedoen. Ek was dit en dit het ek als vir u gedoen. Ek het hierdie dinge, ek het wonders, ek het tekens, ek het die woord versprei, ek het al hierdie dinge gedoen. En dan sê die hartseer is vir so vir die oorgrote, oorweldigende meerderheid, gaan weg van my, ek ken jou nie. Daar gaan 'n klein deeltjie wees wat in opregtheid voor Jahwe staan. Wat die tyd uitgekoop het, te midde van 'n bose wêreld, wat nie betrokke geraak het in die rot reesies van hierdie wêreld waarmee ons besig is nie, wat nie die trend gevolg het nie, maar wat waaragtig elke dag met Jahwe gewandel het. Daarom wil ek vir die kinders sê, van jongs af om God te dien. Om van jongs af om lief te hê, om van jongs af te luister wat ma en pa julle leer van God, om dit werklik te gehoorsaam en God 'n lewende werklikheid in jou eie lewe te maak, dat jy hom sal leer liefkry van jongs af en hom sal dien met alles binne in jou, want hoe langer jy uitstel, hoe moeiliker word dit. En dat jy baie keer mense kry wat 80, 90 jaar oud is en hom nie ken nie. Ek sluit af vanmôre, elkeen van ons, die keuse, godsdiens of ware aanbidding. Die oorgrote meerderheid van mense vandag is besig met godsdiens. Daar's 'n klein deeltjie wat werklik Jahwe gaan aanbid. En ons keuse is of ons in gehoorsaamheid daaraan wil oorgee. Kom ons staan, dan bid ons saam. Ons wonderlike Vader, Vader Jahwe, ons moet erken hoe dikwels raak ons nie besig in hierdie verganklike wêreld na, soos Prediker dit stelle, gejaag na wind nie. Maar Vader, vir 'n oomblik wil ons ook vanmôre stil word en werklik vir u vra, help ons dat ons werklik ons hele lewe voor u sal neerlê. Dat ons werklik ons harte sal open vir u, om werklik met u te wandel, dat u ons eerste liefde sal wees, dat Vader, dat u die skat sal wees wat vir ons die kosbaarste is bo alles, en dat ons ons hele lewe sal inrig om u welbehaaglik te wees. Dat ons werklik sal waak om so besig te word in hierdie verganklike wêreld dat ons u nie ken nie. Ons wonderlike Vader, dankie dat ons kan vra, wees ons elkeen genadig. Ontmoet met ons, vorm ons en maak ons werklik u welbehaaglik. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Geliefdes, terwyl ons net so staan, kom ons ontvang die seën van ons Vader. Jahwe sal ons seën en ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.